Gary, dis lekker om weer saam te kan kuier, groot voorreg vir ons en ek dink vandag gaan ons so 'n bietjie verder uitbrei op ons vorige lang video. En vandag wil ons 'n bietjie gesels oor die pod. Ek dink dis 'n unieke produk veral vir skole en ek dink jy kan dalk vir ons verduidelik wat is die pod vir skole? Dis nie AirPods nie, dit is dalk ietsie anders. En hoekom is dit belangrik vir skoolhoofde kinders om van hierdie produk kennis te dra en hoekom juist die inisiatief om dit aan die mark te sit? Yes. Nee, ek dink as ons net so vinnig kyk na waterkwaliteite in ons land, daar's baie min van ons wastewater treatment plants wat effektief werk. As mens na die green en die blue drop en die no drop reports gaan kyk, is dit eintlik skrikwekkend. Dit maak my self bang. Ek het al vir ons as jy sien nie nou paniekerig is nie, dan is dit te laat. So waterkwaliteite en waterverskaffing, water supply in ons land, veral in Gauteng, is by 'n krisis verby. So ek dink om seker te maak waterbeskikbaarheid is een van hulle, maar waterkwaliteit is 'n ander ding. En dan ook waterverskaffing aan skoolkinders. Ek dink daar's 'n groot ding deesdae wat skool het of nie water nie, so kinders moet water saamvat skool toe vir basiese goeder soos toilette wat gespoel moet word. Maar 'n ander groot ding is drinkwater by die skool. Jy weet nie alle skole het filtrasiesisteme om seker te maak hulle gee vir kinders skoon drinkwater nie. So as jy nou die twee goedjies bymekaar bring, het ons die pod ontwikkel wat 'n groot waterdispenser is. En hy's eintlik maar hy word ingekoppel in munisipale lyne. So munisipale lyne het relatiewe goeie waterkwaliteite. Dit is nie meer wat dit moet wees nie en dit gaan soos ons verstaan eintlik nou maar net bietjie verder uitrafel. So om seker te maak daai water dis kwaliteit, so kinders het drinkwater. Dis die groot missie met die pod by die skole. Ek dink dan myself en jou, ons het self kinders op skool. Ek het nog 4 klein pikkewyne al by die huis en ek dink wanneer dit kom by die kwaliteit is dit maar altyd vir ons as ouers 'n kommer, veral ons met wat ons weet nou huidigelik aangaan in die huidige waterinfrastrukture met ons land en spesifiek ook Gauteng. Dink ek dit is 'n briljante inisiatief en die produk pod, waarvoor staan dit? Kyk, ons het maar gedink ook aan 'n naam wat relevant is vir Engels en Afrikaans, maar baie eenvoudige terme is dit maar purified on demand. Ja. Want is letterlik jy vat jou botteltjie, jou fles, jou Stanley soos wat hulle van by die skole. Jy gaan maak hom vol en dis skoon water en die ouetjie se naam is pod, so as dit regtig gedink aan ietsie wat kort en kragtig is wat kinders kan verwys na die pod of the pod en dis vinnig en maklik. En dis 'n trapmeganisme, so met die intrapslag gaan kry jy sommer dadelik water en net so. Dis baie oulik, so is eintlik vir die kinders eenvoudig. Maak nie saak hoe lank of kort hulle is nie, of lank en kort hulle is nie, so ek dink dis 'n briljante inisiatief. En die produk spesifiek, die kwaliteit van die produk, wat maak hom nou eintlik anders as 'n standaard water dispenser soos wat jy sê? Kyk, ek dink daar's twee goeders en ek dink baie skole het water dispensers soos in die klaskamers. Maar jy weet dit vat omtrent 'n ewigheid om daai ouetjie vol te maak. Ja. So as jy 'n klomp klein chokkertjies het, 20 in 'n klas en jy het 'n 15 minute pouse en elkeen van hulle wil sy botteltjie vol maak, jy gaan nie by hulle almal uitkom nie. So een van die groot goeders was hy moet hoë vloei wees. Jy moet in 'n 20 minute pouse moet jy kinders kan water gee. Daar moet nie toue gestaan word nie, die water moet loop. Ja. En dit moet skoon wees. So in die eerste plek is dit 'n hoë vloei filtrasiesisteem wat ons in het. En dit is ook 'n baie effektiewe filtrasiesisteem ten spyte van die hoë vloei. Is dit 'n filtrasiesisteem wat bakterieë, virusse, cysts, trace medication, heavy metals, 'n klomp goeters uithaal, maar al die goeie goeters bly daar. Jy weet baie van hierdie baie gesofistikeerde filtrasiesisteme haal die goeie goeters ook uit wat dit eintlik meer skadelik maak as goed. So dis 'n hoë vloei. Een pod kan omtrent 300 kinders, 300-400 kinders in 'n 20 minute pouse bedien met skoon water. En is regtig, mense kry van die kleiner filtertjies vir jou huis ook. Dis regtig die water is aangenaam om te drink ook. So dis lekker, dis gesond. Al die goeie goeders is nog in en jy kan 'n paar kinders se dors les in 20 minute. Ja, en ek dink dit is ook lekker van ons van Cape Plumbing af dat ons ook weet die produk word
gediens, gereeld gediens, want ek dink dis 'n kritieke faktor ook veral met filtrasiestelsels soos wat ons weet by die huishoudings of nou aan die ander kant filtertjie as jy moet hom maar diens. En dit is vir ons ook lekker as Sky Plumbing om dit saam met julle te kan doen sodat mense weer die waterkwaliteit bly dit wat ons sê. En ek dink veral vir sportbyeenkomste dink ek ook die pot kan 'n groot hou slaan. Ek onthou toe ek nog 'n jong man was, ek dink jy ook, het ons maar met narkies en lemoene daar langs die veld moes klaarkom. En ek dink dit gaan ook baie help natuurlik vir daai gedeelte ook vorentoe. So die installasie is dit maar by skoolvelde, by die terreine waar die kinders die meeste bymekaar kom, by snoepies en so meer, nee. Ja, ons kyk maar waar die meeste voete is. Ons is eintlik nou nog in 'n toetsfase en ons het moniteringssisteme in elkeen van hulle ook. So ons kan presies sien hoeveel water word gedrink op 'n daaglikse basis, op 'n uurlikse basis. En dan ook die druk van water wat verskaf word in die stelsel. En so ons sit hulle op hierdie stadium, sit ons hulle op plekke wat ons weet daar gewoonlik baie voete is, sportvelde, maar ook in skooltyd is dit belangrik waar hy geplaas word. So ons kan begin sien uit die data uit, hoorie maar hierdie ouetjie word nie genoeg gebruik hier nie. Kom ons stel voor waar hy geskei word of waar hy moet gesit word vir die beste meeste water wat hy kan move, want hoe meer hulle werk, hoe beter werk hulle. So ons maak aanbevelings van dit wat ons nou al gesien het. En ek wil net weer terugkom na daai wat jy gesê het van die onderhoud saam met Sky Plumbing is dit is seker die belangrikste en ek wil net so dit bevestig. Seker die belangrikste komponent van hierdie stelsel is onderhoud. Dit is nie 'n produk wat jy net kan insit en daar los en hy gaan aan nie. Water en jy weet kwaliteite is as jy dit nie onderhou nie, as jy nie seker maak die waterkwaliteite is reg nie, dan is dit meer van 'n risiko as dit 'n bate is. En dis ook hoekom Aquafiction en Sky Plumbing saamwerk op hierdie ding, want die produk, die filtrasie, dit wat hy kan doen is amazing, maar as jy dit nie gaan reg maintain, onderhou, en dis hoekom, jy weet, hier is 'n langtermyn ding, dan moet genoegsame onderhoud op die ding wees, ons moet kyk, want dit help nie, ons het hierdie goeie intensies, en ons weet nie dat die ding perform soos hy moet goed verdiens is en gewoon herhou is. Exactly. Ek dink jy noem 'n kritieke ding veral vir dit wat die groter visie is tussen ons twee maatskappye saam en dit is die omgewingsimpak. Jy noem dat jy ook dit kan moniteer die verbruik. Ek kan dink dis ook nog wel 'n klompie liters wat deur so filtrasiestelsel beweeg dan. En dan ook op die langtermyn die impak wat dit ook kan verseker dat mense besparing het, nie net vir die skool om dit te kan moniteer en gesonde water eerder te kan gee as water wat dit misbruik word of verlore gaan in die stelsels nie, maar ook wat vir my interessant is, ek dink daar's 'n kostebesparing ook uit die aard van die saak vir die sak van ons as ouers. Ons hoef nie 'n klompie water te koop noodwendig nie. Dit is iets waar die skool ook 'n manier kan weer teruggee in die kinders se lewens. Ek dink dit is 'n wonderlike gedeelte daarvan, maar ek dink ook om daai data te kan hê om weer terug te kan gee aan die skool om vir hulle te kan wys, hoorie, dit is hoeveel liter al daar deur is en met daai data wat julle aan julle kant het in Aquafiction en ons in Sky Plumbing kan mens juist verseker dat die dienste eerder vroegtydig gedoen word as later soos jy nou genoem het. Ook dit buite die gesondheid wat dit vir 'n kind gee, ook dan nou die besparingsgedeelte op waterkontinuïteit, want ek dink dis die groter prentjie waarby ons wil uitkom. Dis nie net oor die pot wat by die skool is nie, maar juist om bewuswording te kan skep by kinders, wat is die belangrikheid van water, die gesondheid daarvan, die volhoubaarheid daarvan. Dit gee vir ons 'n geleentheid om met, soos byvoorbeeld met julle, ek weet julle het 'n klompie inisiatiewe wat julle ook dryf met om personeel op te voed in die skool in te kom. Personeel van ons kant af ook saam met julle herstelwerkers op die terreinbestuurders ook mooi te kan skool oor die belangrikheid van om na water te kyk. Dis eintlik ons hart is om by daai noem dit dan nou maar die tweede fase te kan uitkom van om die skool betrokke te kan maak. So ek dink vir dit wat die kind is, die voordele wat dit inhou, dink ek dis voor die hand liggend, maar ek dink vir die groter prentjie wat julle en ons wil bereik met die skool se perseel, dink ek dit is waar eintlik die groter waarde lê. So. Ja, so net so vinnig op die besparings is weet ons dis munisipale water wat ons skoonmaak tot op 'n baie hoë drinkbare kwaliteit. En as jy gaan kyk in Pretoria, is dit so 35 en 40 rand vir 1000 liter deur jou kraan. Nou as jy dit by 'n winkeltjie gaan koop waar jy water jou kanne vol maak, is dit so tussen 1 en 2 rand 'n liter, so dis wat tussen 1000 en 2000 rand vir 1000 liter water.
En as jy gebottelde water gaan koop, dan kyk jy na tussen 12.000 en 28.000 rand vir 1.000 liter. So daar's 'n groot besparingskomponent en wat ons dan doen, ons stuur water saam skool toe en toilette moet gespoel word en jy weet drinkwaterbotteltjies wat saam gestuur word om te drink. 'n Groot komponent is vir elke 500 ml wat deur daai water deur 'n pod gaan, is dit 'n plastiekbotteltjie wat nie na 'n landfill toe gaan. Ja. So net in die laaste 4 maande uit die eenhede wat ons daar buite het, is daar oor die 70.000 liter al gedispense, so dis 140.000 plastiekbotteltjies in minder as 4 maande. Jaarliks. So dit maak 'n massiewe verskil, jy weet, vir die omgewing, Ja. vir soos jy sê die sakke van ouers, maar dis net die begin. Die ding is baie van die goeders wat ons doen en wat 'n mens doen is so in die agtergrond. Water is nie dit wat ons moet doen is seksie nie. Jy weet, loodgieterwerk is nie seksie nie. Mense so die hele idee is bewusmaking van die waarde van water. En dis waarvoor Aquafiction staan en ek weet dis waaroor Cape Plumbing ook baie passievol is en vir my is dit, jy weet, ons moet 'n impak maak vir die volgende 1000 generasies. En waar begin ons? By die volgende generasie. Ja. En dis die skole. Dis waar ons wil kinders opgewonde maak. Ons wil hulle opgewonde maak oor beroepe en water, oor loodgieterwerk, oor tegniese werk, oor ingenieurswese, oor daai goeders om te help om die oplossing te wees van die goeders wat ons en ons voorouers Ja, dit het die. so daai bewusmaking is massief en omdat ons die data het, is dit, jy weet, dis data gedrewe. Ja. So dis nie net ons doen alles mooi en lekker fluffy nie, dis data gedrewe, dit is tegnies, dit is goeders wat ons op kan werk en op kan bou. Ja. So dit is net die begin, die drinkwater is een komponent van waarna ons kyk. Die ander ding is efficiencies, dis om te help om watergebruik af te kry. As ons het soveel vermorsing by skole, is dit, jy weet, tussen 20 en tot 80% van water gaan verlore met toilette wat loop en met 'n klomp goeders en weer eens dis onderhoud van basiese goeders. So ons kyk na om die skool totaal te wil help, nie net met drinkwater vir die kinders nie, maar om te kyk, kom ons kyk of ons die skool se watergebruik kan afkry wat eerstens water spaar en tweedens vir die skool 'n klomp geld spaar wat anders aangewend kan word. Onderwysers, sportfasiliteite, daai tipe goederontwikkeling van kinders en dan ook proper monitering van water wat gebruik word en dan backup sisteme, kyk na boorgate, filtrasie. So die drinkwater komponent is regtig, kom ons begin, ons maak seker kinders het kwaliteit water en is beskikbaar. Maar dit help ook nie munisipale water is af nie. Dit beteken die pod het nie water nie. So dan moet mens begin kyk na backup sisteme en na alternatiewe water en so aan. Maar ons wil kinders skoon water gee en net so vinnig, as ons daar's oor die 22.000 skole in Suid-Afrika. As ons gesamentlik 100 skole 'n jaar kan doen, dan doen ons 1000 skole in 10 jaar. Dis net 5% van die skole. So ons moet redelik, ons het hulp nodig, jy weet, oral. Ons moet inklim en ons moet seker maak kinders het skoon water nodig, die bewusmaking, die waardering vir water. Want met skoon water, jou brein, jou hart, jou lyf is water. So as ons wil kinders hê hulle moet leer en hulle moet slim word en gehoorsaam wees by die huis. Ja, vir hulle water. Ja, nee, ek dink dit bring my by julle slagspreuk ook op die pod wat eintlik vir my so baie mooi was om te sien, want die slagspreuk wat sê drink water of dan in Engels drink water, maar met die uitroepteken en ek dink dis iets wat die publiek moet besef is dat dis nie meer 'n vraagteken of daar hulp nodig is nie, dis 'n uitroepteken, dis eintlik 'n noodkreet vir die publiek om betrokke te raak en dis soos wat jy nou sê. Of dit nou Cape Plumbing is, ander loodgietersbesighede, watermoniteringsbesighede for that matter, vir my en jou gaan dit oor ons moet die impak maak om seker te maak dat omgewingsbestuur, water impak, dat ons dit op die langtermyn kan bespaar. En dis hoekom ek sê, dis al lankal nie meer 'n vraagteken eintlik vir die publiek, vir die ouers, vir die skoolhoofde, vir enigiemand wat betrokke raak nie. Is eintlik 'n uitroepteken en 'n noodkreet dat ons eintlik vir die kinders moet sê, jy moet water drink buite die byvoordele vir dit wat hulle prestasie in skool en die gesondheid en ons verstaan daardie gedeelte, maar ek dink vir die langtermyn, juis vir die groot koöperatiewe besighede, ek dink nou aan beheerliggame, skoolhoofde, om die belangrikheid te besef van hoekom dit so belangrik is vir hulle ook om betrokke te raak. En dis dalk die intrapslag is nou letterlik soos wat jy met die masjien doen, jy trap op hom. Is dalk op die intrapslag is dit belangrik om die pod neer te sit by 'n skool.
Maar vir die langtermyn om watervolhoubaarheid te verseker en besparing te verseker en kwaliteit dan, wat nou uit die aard van die saak ook bykom, is dit belangrik om te weet dat hulle kan betrokke raak en net so vinnig, wat sal jy sê, hoe kan byvoorbeeld, ek dink nou maar net vinnig, as ek nou byvoorbeeld 'n sponsorship tipe ding sal wou loods om bewuswording te skep van baie produkte, want ek verstaan julle produk het ook adverteringsspasie op. Alhoewel dit die doel is nie, kan dit baie waarde ook toevoeg om te verseker dat ons hierdie produk ook by skole kan inkry in die eerste fases weer te kan inkry. Hoe kan skoolhoofde, beheerliggame, borgskappe daarbey betrokke ook raak? Nee, dis eintlik ons het hom ook so probeer maak dat dit nie moeilik is om 'n eenheid by jou skool te kry nie. Ons het 'n langtermyn maandelikse betaalsisteem, so dis 'n stelsel, ons kom sit hom neer, hy's geïnstalleer. En hy word geonderhou maand tot maand. Dis 'n klein bedrag maand tot maand en enige tyd wat die kliënt of die skool nie gelukkig is met hoe die ding gebruik word nie of hoe hy perform nie, dan kom almal hom uit. So daar's eintlik geen risiko nie. En vir dieselfde rede of 'n skool dit nou aanvat en betaal daarvoor of commit om dit te doen en of 'n borgskap of 'n maatskappy of iemand daai ding wil neersit in dis 'n maandelikse fooi. So daar's verskillende betaalopsies. Maar soos jy sê, daar's spasie op die ding. Hy's 2 meter hoog en hy's amper 1 meter in deursnee. So dis 'n lekker groot ding. Hy staan uit. Ja. Dit lyk mooi. Amper so lank as jy. Amper. Nie so breed nie. So nee, daar's baie moontlikhede en ek dink die bewusmaking en die spasie om te, jy weet, vir maatskappye om te sê ons staan daar voor om kinders te help. Ja. Maar ons staan ook vir my is dit nog altyd 'n skool is 'n beginpunt in die omgewing. Ja. Weet, dit wat ons doen is nie net van toepassing op skole nie, maar dis vir die gemeenskap ook. Daar's besighede in gemeenskappe. Jy is as besigheid kan nie net dit sponsor sonder dat ek vir jou gaan forceer om ook bewusmaking by jou werk te doen. Jy kan nie net sê ek gaan kinders by skole sponsor as jy nie as 'n besigheid ook maar 'n commitment maak tot water nie. Ja, so, ek dink dit is die mooi gedeelte van hierdie inisiatief. Kyk, 'n besigheid word geken aan sy assosiasie. En mense wil juis met hierdie tipe van produk geassosieer word vir die langtermyn impak wat dit het op waterbesparing, waterkwaliteit. Dis hoekom ek net nou gesê dis amper dis 'n uitroepteken, dis nie meer 'n vraagteken nie. En ek dink persoonlik vir beide van ons, alhoewel ons in die bedryf is, ek dink ek spreek namens baie besigheidsmense in die publiek ook. Jy sal jou naam geassosieer wil hê met so iets wat 'n impak op jou omgewing het. Ons weet hoe kosbaar is water. Water is 'n kommuniteit wat eintlik jy kan dit nie in rand en sent meet nie, want ons weet hoe afhanklik is ons van water en vir besighede wat dalk die rand en sent kan bring, dit gaan eintlik meer oor die assosiasie van die impak wat ons saam as 'n gemeenskap wil maak, besigheidsmense wil maak en die betrokkenheid daarbey om daarmee geassosieer te kan word. En ek dink jy het al ook op 'n vorige keer genoem dat daai data kan mens weer gee byvoorbeeld vir besighede om ook dan te kan sê, hoor hierso, ons het staan in assosiasie en ons het 'n aandeel gehad in hierdie impak. Dis ook die surplus beweging wat jy aanmoedig. En ek sal ook vir die publiek aanmoedig om te gaan kyk daarna, want ek dink om betrokke te raak in so 'n inisiatief en daarmee geassosieer te wees, trek baie verder as net, ek noem dit nou maar 'n rugby byeenkoms op 'n Saterdag en jy het so klein bietjie blootstelling. Ek dink dit strek baie verder soos jy nou gesê het, langtermyn en vir generasies nog om te kom. En dit is lekker dat mense dit deur skole ook so kan initieer, maar ek dink vir die langtermyn dink ek tel dit baie meer as jy as besigheidsman kon geassosieer geword het met 'n produk wat wel 'n blywende impak maak. En dit is vir my lekker om dit saam met julle te kan doen, want ek kan getuig en ek dink uit ons vorige gesprek uit vir die volhoubaarheid van water en die besparing daarvan, die samewerking tussen Aqua Affection en of dit nou Cape Plumbing is, ander loodgieters besighede, dit maak eintlik nie vir ons saak nie. Waaroor dit eintlik vir ons gaan is om seker te maak die kontinuïteit van water word verseker. Die kwaliteit van water word verseker uit die aard van die saak vir ons volgende generasie, maar ook die volhoubaarheid daarvan, want soos ek en jy weet, die verbruik heidaglik in Gauteng teenoor die verskaffing, dis eintlik mens skrik eintlik as jy tot daai feite kom. So nee, daar's baie om te doen, maar dis die bydrae wat ons kan lewer. As besigheid hoef mense nie noodwendig betrokke te raak direk by water nie, maar raak betrokke by
dit Inisiatiewe. wat mense kan doen, die inisiatiewe, die impak wat water maak. So daar's genoeg water as ons ophou met te mors. Ja. Ons glo in impak. So as ons genoeg impak maak, dan daar genoeg water wees wat jy kan impak. Huis toe om huis toe te vat. Ook nou ja. In plaas van om water skool toe te bring, kan jy dit by die skool volmaak en inpak in jou Maar tas. te wat. Het jy dit nou net hard opgeneem? 20 liter saamry. Sal ek kan weet nie. So nee, raak betrokke of jy wil of nie, ons het nie eintlik 'n opsie. Opsie man. Maar hierso is 'n tasbare manier om betrokke te raak en die impak te meet. En jy weet, kinders, jeug, bewustheid en die volhoubaarheid, die oorlewing van ons land. Ja. Ons het nie tyd om, soos jy sê, die supply and demand, ons gebruik tussen 12 en 20% huidigelik meer in Gauteng as wat volhoubaar kan verskou word in die netwerking. So Ja. Dis hoekom dit lekker is dat van kind tot ouer, tot skoolhoof, tot terreinbestuurder, tot besigheidsman, ons kan 'n impak maak en dis maar op die einde van die dag wat ons nodig het. So as jy wonder waar om te begin, hier is 'n goeie Hier plek is om te ons begin. plek.